Ek is Lena Williams. Ek bak vir inboekbrode. My auntie Sankies my geleer om stokbrood te maak. En van die stokbrood af toe is dit nou gebakte brode. Die eerste keer toe sy my leer knie het, was ek 13 jaar oud. En my eerste brood was reguit gekom. Ek het 'n baie streng auntie gehad. Jy moet alles reg doen. Ek gebruik nie 'n resep. Ek doen alles uit my kop uit, soos my auntie my geleer het. Wanneer jy knie, dan moet jy jou sout en jou yeast en 'n lepel suiker ingooi. En laat jou brood rys en dan bak jy. Die geheim is, as jy knie, moet jy dit doen met liefde. Anders gaan dit mos nou nie rys nie. Om konfyt te maak, word die druiwe afgewas en dan korrel ons. En as ons klaar gekorrel het, word dit eers geweeg en dan gooi ons die druiwe in die pot en dan die suiker aan. Dan steek ons die stoufies aan. Jy moet die pitte afskep want die pitte is te veel in die jam. En na daai word dit gebottel. En as ons nou klaar gebottel het, dan las ons hulle af, die vleesies. Dan word hy gelabel. Ek voel baie gelukkig om alles te kan doen, te kook, te bak, konfyt te maak. Baie gelukkig.